Is dit nie wonderlik dat God ingebreek het in hierdie wêreld om vir platkoppies soos ons met ons te kom praat? Dat hy die almagtige ingebreek het in die wêreld en sê ek wil hê julle moet weet wie ek is. Want geen mens kan na God toe kom nie, né? Ons kan nie vir God verstaan nie. Hy moet na ons toe kom. Hy moet homself aan ons openbaar. En dis die wonderlike van die Bybel. Hy het homself aan ons openbaar en vir ons kom vertel wie hy is en wat hy wil hê wat ons van hom moet weet. So, wat wonderlik is dit as ons Hebreers 5 saam lees en dat ons vir die Here kan vra, Here, praat met ons. Kom ons buig ons hoofde. Here, is vir ons lekker om by mekaar te kan wees. Dis 'n fees. En ons weet, Here, ons sit aan by 'n feesmaal waar U ons gaan bedien. Waar U ons gaan oorlaai. Waar ons gaan kan getuig, Here, my beker loop oor. En dis elke keer so, Here, as ons besig is met U woord. Ons beker loop oor. U voed ons. U vertel ons van wie U is. En hoe meer, Here, ons groei in wie U is, en hoe meer ons U leer ken, hoe meer is daar vreugde in ons harte. Hoe meer is daar opgewondenheid, en hoe meer is daar 'n uitsien in ons harte vir daai dag, wanneer U ons gaan vermaak. Here, dit gaan so lekker wees, om vir ewig en vir altyd by U te wees. En nou, Here, maak U woord vir ons oop. O Here, ons wil luister. Ons wil hê ons vir U moet ons verander. Vernuwe. Ons wil meer en meer lyk soos die beeld van die Seun. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Hebreers 5 van vers 1 af. Want elke hoëpriester wat uit die mense geneem word, tree ten behoewe van mense op in die dinge wat in betrekking tot God staan, om gawes en offers vir die sondes te bring. As een wat kan saamvoel met die onwetenis en die dwaalenis, omdat hy self ook in swakheid bevange is. En daarom juist moet hy, net soos vir die volk, so ook vir homself vanweë die sondes offer. En niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy word deur God geroep, net soos Aaron. So het Christus ook homself nie verheerlik om hoëpriester te word nie, maar hy het hom verheerlik wat vir hom gesê het, U is my seun, vandag het ek U gegenereer. Soos hy ook op 'n ander plek sê, U is 'n priester vir ewig, volgens die orde van Melchisedek. Ons gaan later by die hele gedagte van Melchisedek uitkom, en wat dit ook beteken. Jesus Christus is die hoëpriester. Nou, die ongelooflike van die teksgedeelte vertel vir ons, dat niemand kan uit hulle self uit hoëpriester wees nie. Niemand kom op 'n dag en sê, ek wil myself aanmeld, ek wil graag 'n priester wees nie. Ek wil graag die hoëpriester wees. Nie 'n hoëpriester, 'n priester is iemand wat deur God gekies word om hoëpriester te wees. God kom na Aaron toe en hy sê vir hom, Aaron, jy moet hoëpriester wees. In Eksodus 28 vers 1 lees ons, dan moet jy jou broer Aaron, hy praat met Moses, en sy seun saam met hom uit die kinders van Israel laat nader kom na jou toe, dat hy vir my die priesterambt kan bedien. Aaron, Nadab en Abihu, Eleazar en Itamar, die seuns van Aaron. Hulle sou die hoëpriester wees, en sy seuns sou die priesters wees om hom te help. Net so Christus ook. Net so is Christus hoëpriester, en hy nooit op homself dit gevat nie. Hy nooit gesê, dis wat ek gaan wees nie. Nee, voor die grondlegging van die aarde het die Vader bepaal dat sy seun sou sterwe aan 'n kruis en sou die hoëpriester wees. En die seun het gesê, ek is gehoorsaam aan die Vader in alles. En het gedoen wat die Vader van hom gevra het. Daarom is hy die Messias. Daarom as jy dink aan die Ou Testamentiese woord dat die Messias is, beteken hy is die gesalfde, die gestuurde. Hy is die een wat sou kom. En dis bepaal deur die Vader voor die grondlegging van die aarde, dat hy sou in die wêreld inkom en sou kom sterwe vir ons. Daarom, in Hebreers skrywer, haal hy 2 psalms aan. Hy haal Psalm 110 aan, en Psalm 2.
Psalm 2 vers 7. Luister wat sê Psalm 2 vers 7. Ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek self U gegenereer. Okay, so hy is opgeroep vir die bepaalde taak. Hy is op sy gesit vir 'n taak. Hy sou priester wees. Wie het dit bepaal? Die Vader het dit bepaal. Die Vader het bepaal dat die seun sou sterwe vir die wat hy gekies het voor die grondlegging van die aarde. Hoekom moes hy 'n mens wees? Hoekom moes Jesus in die wêreld kom en hoekom moes hy mens wees? Hoekom moes hy die strate geloop het van Galilea, Nasaret? Hoekom moes hy die strate loop van Jerusalem? Hoekom moes hy die dinge deurgaan wat hy deurgegaan het? Ja, ons het al vir mekaar gesê, dis sodat hy 'n volmaakte lewe kon lei, wat dan ook oorgedra word as my as gelowiges, dat as God na my kyk, kyk hy na my deur die oë van Christus. Die volmaakte lewe van Christus word nou my volmaakte lewe. Dis waar, okay? Maar is meer as dit. Dis ook dat Jesus kon meegevoel hê met wat? Met my. Hy kon meegevoel hê met my. Hy het dieselfde dinge deurgegaan, maar sonder sonde. Hy was ook moeg. Het sal tye gewees wat jy al moeg was, wat jy frustreerd was. Jy voel by jouself, as my familie net verstaan hoe hard ek gewerk het vandag. Ek is moeg. En wragties, daar gooi hy weer die broek op die grond neer. Dis daai hele ding van dit wat ek deurgaan in my lewe, ek is moeg. Miskien deur 'n tydperk in my lewe, ek is nou moedeloos. En moedeloos vir dit wat plaasgevind het. Daar's miskien 'n probleem in my huwelik. Ek is nou ek is gefrustreerd. Of ek ry in die pad en dit is al die hoeveelste keer dat iemand voor my inry en ek is frustreerd. Die ongelooflike is, Christus het nooit gesondig. Jy sien ek en jy sondig. Hy het nooit gesondig nie. En die Bybel gaan nêrens hier vir ons die goedkeuring gee, ag, gaan maar nou net aan nie. Christus verstaan, jy is swak, jy gaan deur moeilike tye, hy verstaan hoekom jy besig is om te sondig. Nee, ek wil vir jou vertel dat as jy deur 'n tydperk gaan en dit gaan moeilik in jou lewe, moet jy een ding verseker weet, Christus is met jou en hy verstaan waardeur jy gaan en die hemelse Vader gee jou krag in daai oomblik om dit deur te gaan. Is dit nie die belofte nie? Daar sal nooit 'n versoeking kom oor jou wat groter is as wat jy kan hanteer nie. God sal vir jou die uitweg gee. So wat jy moet doen is, weet dat hy by jou is, weet dat hy verstaan. Maar die ongelooflike is, hoe baie keer jy lees van Jesus en hy was moeg. Toe hy na die put toe stap met die vrou, wat hom by die put sou ontmoet. Hy stap na die put toe en die disippels gaan inkopies doen. En hy is moeg. Ek verstaan dit. Ek hou daarvan as my vrou ook gaan inkopies doen. Ek is meeste van die tyd baie vinnig moeg as ek in die mall rondgeloop. Okay? Hy is moeg. En hy sit daar by die put. En die volgende oomblik kom 'n vrou daar. Wat sê jy gedoen? Sê, ek is nou te moeg. Ek is moeg. Ek het nou te veel dinge om te doen. Ek wil net sit. Ek wil nou met niemand anders te praat nie. Ek wil net alleen wees. Maar Jesus, terwyl hy moeg is en die vrou daar kom sit, verstaan hy dat die vrou is ook moeg. Sy is moeg as gevolg van 'n ander probleem in haar lewe. En Jesus praat met haar. As iets ongeloofliks wat ons leer in Jesus se lewe, is dit nie. Hy wat die hoëpriester is, hy wat meegevoel het met ons sien in sy lewe hoe ek moet lewe. Maar ek verstaan dat ek dit nie ten volle kan doen nie en daarom het ek hom nodig om my by te staan. En daarom is hy die hoëpriester wat inkom en intree vir my. Nie net dat hy sy lewe het ingetree nie, maar hy tree ook vir my in by die Vader, elke oomblik van die dag. Hy
Hy is die hoëpriester wat intree vir die onwetendes en die dwalendes. Onwetendes en dwalendes. Miskien het jy nog nooit hierdie teksverse deurgewerk. Miskien is dit die eerste keer wat jy deur hierdie teks gaan kyk, waaroor gaan die hoëpriesterskap? Waarvoor tree hy wel in? En waarvoor tree hy nie in nie? Die onwetendes en die dwalendes is die vir wie hy intree. Nou wil ek hê jy moet teruggaan na die Ou Testament toe. Kom maak vir my saam met my die Bybel oop by Levitikus en ons gaan kyk na die hoëpriester en die ampt van die hoëpriester en wat van hom verwag is. En dan gaan ons terugkom na Hebreers. Levitikus 4. Levitikus 4 vers 2 en 3. Levitikus 4, ons gaan lees van vers 2 af, spreek met die kinders van Israel en sê, as iemand in swakheid, sondig teen een van alle gebooie van die Here en een van die dinge wat nie gedoen mag word nie, tog doen. As iemand in swakheid dit doen. As die gesalfde priester sondig, sodat die volk daardeur skuldig word, moet hy vir die sonde wat hy gedoen het, 'n jong bul sonder gebrek aan die Here as sondoffer bring. OK, so, as jy dit gedoen het, een van die gebooie oortree het en jy het in swakheid gedoen, beteken dit dat die Here dan vir jou sê, oh wel, ek verstaan dat jy in swakheid gedoen het, geen offer vir jou nie. Nee, dan moet nog steeds 'n offer betaal. 'n offer betaal, so dis baie belangrik. So, al het jy dit in swakheid gedoen, moet daar nog steeds 'n offer daarvoor betaal word. Levitikus 4 vers 13 dan, lees van vers 13 verder. En as die hele vergadering van Israel hulle misgaan, sonder dat die vergadering daarvan bewus is, en hulle enigiets doen wat die Here verbied het en skuldig word. OK, nou het ons te maak met die vergadering wat iets doen wat hulle nie geweet het hulle mag nie doen nie. Wat daarvan as iemand iets doen en hy weet nie dat hy dit nie mag doen nie? Is hy dan onskuldig? En baie keer het ek al gehoor mense praat van, sê maar daar's iemand in die eiland, 'n eiland, en hy het nog nooit van Jesus Christus gehoor nie. En nog nooit van hom gehoor nie. Is daai persoon wat op daai eiland sit, ver van alle mense af, is hy skuldig voor God? Ja, hy is. Nie net is hy skuldig deur sy geboorte as mens nie, maar hy is ook skuldig voor God oor alles wat hy gedoen het teen God se wette. Selfs al weet hy dit. Selfs al is daar van die goeders wat hy doen wat hy nie selfs geweet het van nie, is hy nog steeds skuldig. Hoekom? God het dit so bepaal. Daar moet 'n offer plaasvind vir jou. Daar moet 'n offer plaasvind vir jou. Kyk na vers 14. En die sonde wat hulle so gedoen het, bekend word, moet die vergadering 'n jong bul as sondoffer laat aankom en hom voor die tent van samekoms bring. En die oudstes van die vergadering moet hulle hande op die kop van die bul lê voor die aangesig van die Here en die bul moet voor die aangesig van die Here geslag word. Offer moet gebring word. Bul moet gebring word. OK. Dan vers 27. Levitikus 4 vers 27. En as iemand van die volk van die land in swakheid sondig, omdat hy enigiets doen wat die Here verbied het en hy skuldig word, of as hy sonde wat hy gedoen het aan hom bekend word, so nou is al twee. Een is in swakheid, en nou ook as jy iets doen wat jy nie geweet het nie, enige van die twee, dan moet hy as 'n offer bring 'n bok sonder gebrek, 'n ooi vir die sonde wat hy gedoen het, en hy moet sy hand op die kop van die sondoffer lê en die sondoffer slag op die plek van die brandoffer. OK, so daar moet 'n offer gebring word. As jy skuldig is, al het jy dit nie geweet nie, al het jy dit in swakheid gedoen, jy skuldig voor God en dan moet 'n offer gebring word. Die laaste gedeelte is Levitikus 5 vers 1. As iemand sondig dat hy luid uitgesproke beswering hoor, terwyl hy getuie was, dit gesien het, of daarvan weet, as hy naamlik dit nie te kenne gee nie, en so sy ongeregtigheid moet dra, of as iemand enigiets aanraak wat onrein is, die aas van onrein wilde dier, of die aas van onrein vee, of die aas van onrein diere wat rondkruip, en dit vir hom verborge was, maar hy onrein geword het en skuldig is. Onthou julle
dat ek val my gou in die rede. Onthou julle vir Samson se pale. Onthou jy Samson het daai leeu doodgemaak, oopgebreek, okay? En toe die bye daar in die heuning gemaak. En hy daarvan geëet en hy het vir sy pa en ma gegee wat hy en hulle het nie daarvan geweet waar die heuning vandaan kom nie. Was sy pa en ma skuldig gewees? Ja, hulle was. Hulle was skuldig daaraan. Vers 4. Of as iemand sweer terwyl hy ons onverskillig met die lippe praat om kwaad te doen of goed te doen, volgens alles wat 'n mens met 'n eed onverskillig kan praat en dit vir hom verborge was, maar hy dit te wete gekom het en skuldig is aan een van hierdie dinge. En as dan een van hierdie dinge skuldig is, moet hy bely waar hy teen gesondig het, soos hy 'n belofte gemaak het. Hy het iets gesê teenoor God. Nou kom hy raak hy bewus daarvan, hy het nooit hierdie ding nagekom nie. Wat moet ek doen? Bring 'n offer. Vers 6, en as boete vir die sonde wat hy gedoen het, aan die Here 'n ooi bring van die kleinvee, 'n skaaplam of 'n bok as sondoffer, en die priester moet vir hom versoening doen weens sy sonde. So daaroor kan ons oor en oor, jy kan nou van vers 17 van hoofstuk 5 weer, gaan oor mense wat dinge doen uit die swakheid, mense wat dinge doen uit onwetendheid. So wat weet ons? Die Bybel is duidelik daaroor. Wat daarvan as ek iets in swakheid gedoen het? Wat daarvan as ek regtig waar in daai dag 'n moeilike dag gehad? Alles het verkeerd geloop. En toe raak ek kwaad en ek sê die verkeerde ding vir my man of vir my vrou of vir my kinders. Wat daarvan? Is daar enigsins 'n verontskuldiging vir my vir die omstandighede waarin ek was dat ek dit gedoen het? Nee. Want dis ons probleem. Ons probleem is ons wil baie keer allerhande verskonings kry vir hoekom ek dit gedoen het. En nadat ek dit gedoen het en ek het my kinders miskien sleg gesê, dan sê ek vir my kinders, julle kan nie verstaan hoe julle my frustreer nie. Dit mag so wees. Terloops, die Here het nooit jou kinders vir jou gegee om jou geduld te leer nie. Hy het jou kinders gegee om hulle te dissiplineer. Maar baie keer raak jy ongeduldig. En as jy ongeduldig geraak het, staan jy skuldig vir God. Maak nie saak wat die omstandighede is. Jy kan nooit voor die omstandighede kom en sê, "Hey, ek is jammer, hierdie dag was maar net 'n moeilike dag nie." Ek moet voor God gaan en op my knieë neerval en sê, "Here Jesus, ek het oortree voor U, ek staan skuldig." Ek het geen verskoning nie. Dis 'n belangrike stap. Want ons wil altyd verskonings maak vir hoekom ek iets gedoen het. Al wat die Bybel vir my sê is, die Here verstaan my swakheid. En hy's daar met my in my swakheid. Maar daar word nooit 'n verskoning gemaak dat jy besig is om te sondig terwyl jy in swakheid sondig nie. Daarom moet jy dit bely, onmiddellik. Vir die Here gee en sê, Here, ek is jammer. Onwetendheid. Jy kom tot bekering en daar's baie goeders wat jy nie verstaan nie. Daar's klomp goed wat jy nog nie weet nie. En soos jy besig is om te groei in jou geestelike lewe, toe kom jy agter, as iets wat ek gedoen het wat verkeerd was, toe ek 'n kind van die Here was. Ek het gedink is reg. Maar nou kom ek agter deur sy woord te lees dat dit nie reg was nie. Dink by jouself van iets. Julle is 'n gemeente, ons is 'n gemeente. En byvoorbeeld, ons het besluit, ons gaan 'n vrou aanstel as predikant. Nee, ons almal is stupid, ons ken nie een woord. En dan kom ons op 'n dag agter dat ons mag nie 'n vrou in die amp hê nie, want 'n vrou mag nie praat voor die gemeente nie. Ons kom dit agter. Wat word dan van ons gevra? Okay, onmiddellik moet sy afgedank word. Maar die ander is, die gemeente moet voor die Here gaan sê, ons is jammer, want ons het gedoen in stryd met die woord. So nêrens is dit 'n verskoning dat ek sê, ek het nie geweet nie. Dis duidelik dat God die grense bepaal het en hy sê oral oortreders sal vervolg word. Dis duidelik. Mag nie dit doen nie. Selfs al weet ek nie daarvan nie, moet ek nog steeds voor God gaan en sê, Here, ek is jammer. Maar as nou 'n ander gedeelte, soos die swakheid, ons het mense wat in onwetendheid gedoen. Wat daarvan as jy rebelleer? Wat daarvan as jy jou vuis wys teen God? Wat daarvan as jy
as jy absoluut dit doen vanuit jy weet is verkeerd en jy doen dit in enige geval. Kom ons kyk wat sê die Bybel. Numeri 15. Ons gaan weer lees van vers 27 af, jy kan weer sien swakheid. Wat gebeur as jy in swakheid iets doen? En dan gaan ons deurgaan na vers 29. Numeri 15 vers 27. En as 'n enkele siel in swakheid sondig, moet die 'n jaar oud bokkooi en 'n sondoffer bring. En die priester moet versoening doen vir die siel wat hom misgaan het, weens sy sonde en swakheid voor die aangesig van die Here begaan, om vir hom versoening te doen, en dit sal hom vergewe word. So as hy met swakheid dit gedoen het, sal dit hom vergewe word. Dan vers 29. Wat die kind van die land onder die kinders van Israel aangaan, en die vreemdeling wat onder hulle vertoef, een en dieselfde wet moet vir hulle geld, vir hom wat in swakheid iets doen. So as dit iemand is wat vreemd is in die land, vir hom geld dieselfde as iemand wat 'n inwoner van die land is, as jy in swakheid dit gedoen het, jy moet betaal, daar moet betaling wees vir jou sonde. En dan vers 30. Maar die siel wat iets moedswillig doen, die woord daar te maak met 'n hoë hand, in trotsheid, moedswillig doen van die kinders van die land of van die vreemdelinge, hy versmaa die Here en die siel moet uitgeroei word onder sy volk uit. So wat gebeur as iemand 'n sonde doen moedswillig? Moet daar offer gebring word vir hom? Nee, wat moet gebeur word met so 'n persoon? Onmiddellik moet hy doodgemaak. Kyk bietjie verder. Want die woord van die Here het hy verag en sy gebod verbreek, die siel moet sekerlik uitgeroei word, sy ongeregtigheid is op hom. Nou kyk na Deuteronomium 17, gaan blaai saam met my na Deuteronomium 17. So hier het ons iemand wat besig is om sonde te doen. Hy weet dit is verkeerd wat hy doen, maar hy doen dit in enige geval. Is daar 'n offer vir hom? Nee, daar's nie 'n offer nie, hy moet doodgemaak word. Dan Deuteronomium 17 vers 12. Deuteronomium 17 vers 12 en 13. En die man wat vermetel handel, dat hy nie luister na die priester wat staan om daar die Here jou God te bedien, of na die regter nie, die man moet sterwe, so moet jy dan die kwaad uit Israel uitroei, en die hele volk sal dit hoor en vrees en nie meer vermetel handel nie. So as iemand vermetel is, as iemand in God in opstand kom, as iemand dit doen, absoluut, ek wil doen wat ek wil doen, en die priester het vir hom gesê, hy het gehoor wat die woord van God sê, dat jy nie dit mag doen nie, en hy het dit in enige geval gedoen. Wat moet die volk dan doen met so 'n persoon? Hy moet die kwaad uit Israel uitroei, want hierdie persoon het dit gedoen, moeswillig. So nou is dit nie swakheid nie, nou is dit nie dat jy nie al van weet nie, nou is dit jy dit gedoen in moeswilligheid. Nou moet jy sien hoe die Hebreers skrywer hierna verwys. As jy deur die Hebreers brief lees, kom jy agter hoe die Hebreers skrywer, want hy weet wat in die Ou Testament staan. Hy ken dit wat God bepaal het in die Ou Testament. En jou vraag is, het dit nou verander in die Nuwe Testament? Ons nou 'n offer? Ons nou 'n hoëpriester wat vir ons intree? Christus die offer, het dit verander? Kyk nou gou na 'n paar verse net saam met my. In Hebreërs 3 vers 12. Ons het dit al saam gelees, kom maar ek herhaal dit net gou. Hy vermaan
hulle oor die mense wat in die toring gesweer is, hulle gaan sy rus nie ingaan. En dan vers 12 sê, sorg daarvoor broeders, dat daar nie miskien in een van julle bose en ongelowige hart is, deurdat hy van die lewende God afvallig word nie. Pas op! Jy het al hierdie beloftes, maar pas op dat jy iemand is wat moedswillig is. Pas op as jou hart verhard. Blaai saam met my nou na Hebreers 6 toe, ons gaan op 'n stadium daarby uitkom. Hebreers 6. Ons sal in diepte na hierdie gedeeltes kyk. Hebreers 6 vers 4. Want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe, omdat hulle ten opsigte van hulle self die Seun van God weer gekruisig het en openlik tot skande gemaak het. Hoor jy die ongelooflike, dit wat hierdie woorde vir jou deurbring? Pas op dat jy weet wat Christus gedoen het en dat jy speel daarmee. Pas op. Ons is nie nou besig om te praat van iemand wat dit gedoen het omdat hy nie verstaan het nie. Ons praat nie van iemand wat ons swak het nie. Ons praat van iemand wat weet en homself verhard teen die evangelie van Jesus Christus. Iemand wat alles gesien het, wat alles ervaar het. En as jy Hebreërs 6 kyk, ons gaan daarna kyk as ons weer daarby kom. As jy Hebreërs 6 kyk, dan sien jy een persoon voor jou oë. Judas. Jy sien vir Judas. Hy het alles ondervaar, hy het alles ervaar, hy het alles gesien, hy het die werking van die Gees gesien, hy het wonders en tekens self ervaar. Jesus het hom uitgestuur en hy het dit self gedoen. En die laaste gedeelte is Hebreërs 10. Hebreërs 10. Ons lees al van vers 24. En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim so sommige die gewoonte het nie. OK, is daar ouens wat die gewoonte het om nou en dan kerk te bank? Iemand wat daar skuldig in is? OK, dis gedeelte vir jou. Pas op daarvoor. Laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim so sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan. So, jy het 'n taak om iemand te vermaan wat jy sien wat Sondag nie in die kerk is nie. Hoekom? Miskien sê jy vir jouself, Johan, dis nie so erg as iemand net nou en dan kerk bank nie. As iemand dink op 'n Sondagmôre hy wil graag iets anders te gaan doen nie. Hy wil graag 'n bietjie see toe gaan saam met die familie, lekker langs die strand gaan lê 'n Sondagmôre. Hy kry so min kans op 'n Sondag of deur die week om net bietjie by sy familie bietjie laat te lê. Weet jy dit? En al mense gesê, Johan, jy moet my verskoon. Ek het so lank laat net 'n bietjie laat gelê. Hoop die Here kom nie vanmôre met jou laat Here. Nou luister wat sê hy hierso. En laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim so sommige die gewoonte gehad het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate die dag sien naderkom. Sien die dag naderkom? Christus is op pad. Sien jy die afvalligheid in die wêreld rondom jou in die kerk? Sien jy dit? Dag van die Here is naby. Wat moet jy nie mis nie? Saamkomste van die gelowiges. Nou vers 26. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir ons sondes meer oor nie. Nou ek wil hê jy moet nou net saam met my, net vir 'n oomblik. Ons het nou deur die Bybel gewerk, van die Ou Testament af tot die Nuwe Testament af. Is dit dat God sê, dat as iemand opsetlik aanhou sondig, dat daar geen offer vir hom meer is nie? Was dit 'n Ou Testamentiese ding gewees? Was dit in die Ou Testament? Ja, was dit in die Nuwe Testament? Hoeveel van julle het al daarvan gehoor? OK, so is dit 'n probleem. Ons het 'n probleem dat ons 'n idee het dat ek maar kan aankarring met my sonde
En dis alright, want ek het mos 'n hoëpriester wat vir my gaan intree. Nou dis wonderlik, ek gaan oor die hoëpriester praat, dis 'n wonderlike gedagte oor hoëpriester. Ons moet eers vir mekaar sê, hierdie is nie speletjies nie. Dis nie van, Here, jy sien my hoor, ek is anyway 'n sondige ou mensie, so die Here verstaan waardeur ek gaan, en my vrou en my man is terrible wesens, en die Here verstaan dit, en die Here verstaan die werk wat ek op hierdie stadium is vir my moeilik. Die Here verstaan dit, so hy verstaan my toestand. So ek maar nou sonde. Ja, hy verstaan dit. En daarom sê hy vir sy volgelinge, sê hy vir hulle, as jou regterhand jou laat struikel, kap hom af. En wat is jou regterhand gewees? Jou hand waarmee jy gewerk het. So as jou werk besig is om jou struikelblok in jou lewe te wees, jou geestelike lewe, kap hom af. Dis beter om sonder 'n arm in die koninkryk van God in te kom, dis beter om sonder werk in die ewigheid in te gaan, as met werk. Maak sin, is dit nie? Want ek mag nie met God en God se woord, mag ek nie speel nie. En daarom as jy in 1 Johannes kyk, 1 Johannes begin dit te skryf, hy sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Maar as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons van al ons ongeregtighede te reinig. En dan gaan hy in hoofstuk 2 en dan sê hy vir hulle, hoor hierso mense, jy kan nie sê jy is 'n kind van die Here en jy haat jou broer nie. Jy kan nie sê jy is 'n kind van die Here en jy jou aan met sonde doen nie. En die sonde woord daar in die Grieks het te maak met iemand wat aanhou met die sonde in sy lewe. Hy het nou net vir ons gesê, as jy sonde doen, wat moet jy doen? Bely dit en laat staan dit, maar iemand wat aanhou sonde doen in sy lewe, iemand wat aanhou met dit wat verkeerd is nie 'n kind van die Here nie. En dis nie wat ek sien. Dis wat die Bybel sê. Die Bybel sê, as jy aanhou met jou sonde in jou lewe, dan is daar geen meer hoëpriester wat vir jou kan intree nie. Daarom moet jy jou sonde bely. Nou, as jy dit verstaan, dink gou 'n bietjie terug na die hele gedagte wat Jesus vir hulle gesê het, as jy teen die Heilige Gees sondig, sal dit jou nooit vergewe word. Iemand wat iets in die Seun sê, dit sal hom vergewe word, maar iemand wat iets in die Heilige Gees sê, dit sal hom nooit vergewe word nie. En wanneer het Jesus dit gesê? Hy het dit gesê nadat hy die duiwel uitgedryf het en hulle gesê het, hy doen dit deur die mag van Beelzebul. Jesus vir hulle gesê, as julle teen die Seun van die mens iets sê, dit sal julle vergewe word, maar as julle teen die Heilige Gees iets sê, sal dit julle nooit vergewe word nie. Waarom? Want hulle het erkenning gehad in hulle harte, die Heilige Gees het tot hulle harte gespreek, hierdie een wat die wonderwerke en die tekens doen, hierdie een wat duiwels uitdrywe, dit is hy waarvan die profete beloof het, hy is die een, hy is die Messias, hy is die Seun van God. En wat het die mense gedoen? Sê, ons gaan nie na hom luister. En dis die gevaar in ons lewens, as op 'n punt kom in ons lewens, waar ons hoor, dit is wat God sê. Jy hoor, dit is wat God sê, en jy sê, ek gaan nie daarna luister nie. En jy kan kies wat dit is, waar jy nie na gaan luister nie. Jy kan 99% van die goed kies, en jy sê, ek hou daarvan, ek sal daarna luister. Here, ek hou nie daarvan om te skei nie, dis great, ek sal daaraan gehoorsaam wees. Here, ek hou nie daarvan om te vloek nie, so dis great, ek sal daaraan gehoorsaam wees. Here, ek hou nie daarvan om sleg van my naaste te praat en hulle af te breek nie. Here, dit sal goed wees. Maar as daar een ding in jou lewe wat jy sê, hierdie ding gaan ek nie laat staan nie. Ek weet God sê ek mag nie dit doen nie, maar hierdie ding gaan ek aanhou doen. En wie is jy besig om jou vuis te lê? Teen die lewende God. En die Bybel sê vir jou, as jy dit doen in jou lewe, sal jy die koninkryk van God nie sien nie, want daar is nie 'n offer vir jou nie. Dis nie wat ek sê nie. En ek wil hê jy moet dit mooi verstaan. Dis nie wat ek sê nie, dis wat God sê. Daar sal nie vir jou 'n offer meer wees nie. As jy nou teruggaan in die Ou Testament, was daar 'n hoëpriester gewees, Aaron. God het hom aangestel vir Aaron. En Aaron was die hoëpriester. En op 'n dag
kom daar 3 mannetjies. Dotan, Abiram en Korag, het jy al van hulle gehoor, 3 manne. En hulle kom voor die volk, saam met 'n klomp ander ouens, want jy kom nooit alleen as jy wil moeilikheid maak nie. Jy bring 'n klomp. Is dit nie so nie? Dis hoe dit vandag nog plaasvind. Jy kom nie alleen nie, jy bring 'n klomp mense saam. En Dotan, Abiram en Korag kom voor Moses en hulle sê, wie het vir jou, onthou hulle is in dieselfde geslag, hulle kom ook in die Lewiete uit. So wat is hulle idee? Ons wil priesters en hoëpriester wees. Wie het vir jou die gesag gegee dat jy die hoëpriester kan wees in ons plek? En hulle was lelik met Aaron en Moses gewees. En die Here sê dat hulle kieries bring. Ons vat dit in die tempel. En Aaron, jy gee jou kierie. En die mense Abiram, julle, Dotan, Korag, julle gee julle kieries ook. En die een wat ek gekies het, sal ek wys. En die kieries word in die allerheiligste ingesit. En die volgende môre toe hulle die kieries vat, wat het met Aaron se kierie gebeur? Hy het nie net geblom nie, hy het ook vrug gedra. En die volgende oomblik sê die Here, staan weg van hierdie families af. Staan weg van hulle. En die aarde steur oop. Jy sien, as ek besluit het, as ek gekies het wie die een is wat julle na moet luister, dan luister julle na hom, want ek het dit bepaal dat julle na hom luister. En dan gebeur die ongelooflikste ding in die Nuwe Testament. Terwyl ek besig was om die preek voor te berei, toe dink ek, dis awesome hoe die Nuwe Testament die ongelooflike plaasvind. Die Nuwe Testament kom Christus op die toneel. En almal weet, deur wat hy doen, en Johannes wat hom aanwys, dit is die lam van God wat die sonde van die wêreld sal dra. Almal weet dit is hy. En hy doen wonders en tekens soos die profete voorspel het. In die laaste week, voor sy sterwe, stap hy in Jerusalem in. En op 'n dag stap hy verby 'n vyeboom wat besig was om blare te dra, maar geen vye, geen vrug. En die ongelooflike is, Jesus gaan staan by die vyeboom. En wie is die vyeboom? Israel. En Jesus het honger gehad en hy het aan die vyeboom kom soek, maar hy het geen vye gekry nie. En toe sê hy vir die vyeboom, in der ewigheid sal niemand weer van jou vye eet nie. Die disippels later daar verbykom en die hele boom verdroog en hy het net 'n stok geword. En die omgekeerde, kan jy sien die omgekeerde van dit wat plaasgevind het in Aaron, is die omgekeerde wat hier plaasgevind het. Die volk Israel was die persone gewees wat moes dra vir God. Die vrug, waarvan Aaron die leier sou wees, wat voor sou stap, hy sou die hoëpriester wees, en die volk sou vrug dra. En in die Nuwe Testament kom Jesus Christus, die een wat die Messias is, die aangewyste van God. En die volk dra nog steeds nie vrugte nie, en hulle aanvaar hom nie. En in daai oomblik sê God, nou vat ek die vrug van julle al weg. En die tempel word gereverse. En die vrug van 'n staf word weer 'n staf. Hoe gevaarlik is dit, mense, as ons na hierdie boodskap luister en ons hoor wat God se woord is en ons dink by onsself, ek kan maar aangaan met my vertoning van lewe asof ek 'n kind van die Here is. Daar is blaartjies wat oral sigbaar is en mense dink ek is nie te bad nie. Maar daar's geen vrug in my lewe. Sal daar vergifnis vir my wees as ek moeswillig sondig nadat ek gehoor het wat God van my vra?
sal ek vergewe word as ek moetswillig my vuisbal teen God oor enige aspek in my lewe en vir die Here sê, Here, oor hierdie ding sal ek nie dit doen nie. Ek sal nie hierdie ding doen in my lewe nie. En jy sê dit nie so hardop nie, maar jy binne in jou hart weet jy wat aangaan. Jy het gekies in jou lewe teen een ding wat die Here vir jou gesê het en hy sê dit vir jou al duidelik. En jy het gekies, ek gaan nie dit doen nie. Dan gaan 'n dag op aanbreek wanneer Jesus Christus weer gaan terugkom. En dan gaan geen versoening vir jou wees. Daarom, voordat ons verder luister na die hoëpriester, voordat ons verder luister na die ongelooflike van wat die hoëpriester vir ons kom doen, wil ek vir jou sê, die hoëpriester is aangestel deur God. Dis nie iets wat hy self kon doen het nie. Jesus nie op die toneel verskyn en gesê, ek het self besluit, ek gaan hoëpriester wees nie. Sy Vader het aangetoon, dit sal hy wees. Hy sal die hoëpriester wees. En daarom ons as mense moet kom, net soos wat in die Ou Testament hulle na Aaron moes luister, hulle na die priesters moet luister. Daarom moet ons in die Nuwe Testament kom en sê, nou moet ons luister. Nou moet ons gehoor gee. Kinders van die Here, luister. En as jy vanmôre hier is, en jy is nie 'n kind van die Here nie, dan gaan 'n ander dag aanbreek, wanneer Jesus Christus weer gaan terugkom. En as jy nie op aarde voor jou knie gebuig het, voor die lewende God, en in gehoorsaamheid gekom het in lyn met sy woord, gaan jy vir ewig in die hel brand. Daar sal nooit versoening vir jou wees. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ja, Here, hierdie woord is altyd 'n tweesnydende swaard. Aan die een kant bring dit vir ons ongelooflike vertroosting. 'n Vertroosting om te kan verstaan, Here, U is die een wat ons hoëpriester is. U is die een wat weet waardeur ons gaan. En nie alleen, Here, is die een wat vergifnis kan bied vir ons sonde. Ja, Here, ons weet daar's geen verskoning ooit in ons lewens vir sonde wat ons doen. En dankie dat ons weet, U is die een wat ons swakheid ken. U het medelee met ons. U tree vir ons in met goed wat ons onwetend doen. Here, bring vir ons dit in ons denke, sodat ons kan weet dinge wat ons verkeerd doen. Kla ons aan, maak ons vry, dat ons gehoorsaamheid aan U sal lewe. Ons bid dit in U naam. Amen. Ek wil vir ons 'n laaste gedeelte net lees, nadat ons gebid het, bely het. In Psalm 19 skryf die psalmdigter die volgende. Hy sê, hou die knegt ook terug van moetswillige sondes. Laat dit nie oor sy my vlees heers nie. Dan sal ek onbestraflik wees en vry van groot oortreding. Weer die herhaling? Maar luister wat sê hy dan, vers 15. Laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, my rots en my verlosser.